Hoe goed, hoe mooi is dit as broers eensgesind saamwoon. Dit is soos reukolie wat van die kop af in die baard afloop, die baard van Aaron af tot by die soem van sy klere. Dit is soos die dou van Hermonberg wat op die berge by Sion val. Waar broers so saamwoon, skenk die Here sy seën, 'n lang, lang lewe. Dis die woorde van Psalm 133, 'n psalm wat die wonder van eensgesindheid, van waar mense in liefde en in eensgesindheid saamwoon, besing. Twee kosbare beelde word hier gebruik, die beeld van Aaron, die hoëpriester wat gesalf word, en dan ook die dou van Hermonberg wat in die land Israel 'n teken van seën is. En mag ook ons byeenkoms vanoggend ook hierby aansluit, dat ek en jy ook as kinders van die Here ook so aanlyn saam die seën van die Here God kan beleef en ervaar, omdat ons saam in sy teenwoordigheid is. Dis 'n voorreg om jou te groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En mag hierdie byeenkoms vir jou werklik tot seën wees. Liewe broer en suster, dis heerlik om vanoggend weer so vir 'n paar oomblikke aanlyn saam met jou te kuier. En ons het enkele afkondigings ook hier so aan die begin van die tweede kwartaal van die jaar, wat ons graag aan jou wil voorhou. Die heel eerste gaan oor ons regstreekse eredienste, of soos wat ons dit dalk nou in 'n bietjie gebroke Afrikaans sou sê, ons livestreaming van ons eredienste, vanuit ons eredienste. Vanoggend is daar alreeds van julle wat ingeskakel is om regstreeks hierna te kyk. Maar ons wil graag vanaf Sondag die 6de Junie regstreeks dan vanuit die erediens dan met jou begin praat. En ons sal vir jou 'n skakel beskikbaar stel hoe jy kan inskakel op hierdie regstreekse erediens en dit dan ook volg met alles wat dan in ons eredienste gebeur. En ons sien uit daarna om ook op hierdie wyse 'n nuwe pad ook saam met jou te loop. 'n Tweede afkondiging raak hierdie jaar ons hemelvaartsviering van Jesus Christus. En dit vind eerskomende donderdag die 13de Mei is Hemelvaartsdag waar ons terugdink aan die hemelvaart van ons Here Jesus Christus en dit saam vier. Ons het hierdie jaar bietjie saamgesels en besluit dat ons nie 'n byeenkoms donderdag rondom Hemelvaartsdiens hier by ons in die kerkgebou gaan hê nie. Maar ons sal vir jou 'n boodskap aanlyn beskikbaar stel deur die loop van donderdag wat so vir 'n paar oomblikke saam dan stil staan by die viering van die hemelvaart van ons Here Jesus Christus. En ons hoop dat julle dit ook so in vrede en vreugde sal ontvang. Dan, liewe broers en susters, is ons in Pinkstertyd. In die tyd van die jaar waarin ons die voorreg het om so vir 'n paar oomblikke, 'n paar geleenthede so bietjie meer by mekaar te kan wees. En hierdie jaar gaan ons Pinkster vier vanaf Sondag die 16de Mei tot en met Woensdag die 19de Mei. En ons gaan ook op Sondag die 23ste Mei gaan ons Pinksterfees hier by die kerk hê, waar ons 'n buitelig byeenkoms wil hou, saam nagmaal gaan vier. En ons sal vir jou meer praktiese reëlings daar rondom gee. Maar op die skerm sien jy die tye en die datums waarbinne ons Pinkster hierdie jaar gaan doen. Ons tema vir hierdie jaar is verhoudings, doelgerigte liefde, waar ons so 'n bietjie saam wil stil staan by verhoudingsbeginsels uit die lewe van die Here Jesus Christus. En ek sal in die prediking vanoggend reeds vir jou 'n bietjie meer inleidende opmerkings daar rondom maak. Volgende Sondag begin ons dan met Pinkster. En dan Maandag, Dinsdag en Woensdag om 10:00 die oggend het ons 'n byeenkoms hier in die kerkgebou, waar ons vir een en vir elkeen van julle wil uitnooi. En ek weet ons praat dalk nou meer met ons senior lidmate en dalk met 'n een of twee huisvroue wat beskikbaar is. Maar ons wil vir julle uitnooi om die 10:00 byeenkoms te kom bywoon. Ons gaan ook tydens daardie byeenkoms dan ook 'n opname van die boodskap van die dag maak en dit dan ook deur die loop van die dag op Maandag, Dinsdag en Woensdag vir jou deurstuur, sodat jy deel kan wees van ons Pinksterreeks. So regtig vir jou uitnooi om dan ook hierdie jaar, hierdie pad op hierdie wyse saam met ons te begin loop in Pinkster 2021. En so gepraat oor verhoudings, het ons ook vandag, so op die Sondag die 9de Mei 2021, die voorreg om ook ons moeders te vier.
En vanoggend wil ek vir 'n paar oomblikke stil staan by elke vrou wat aanlyn ingeskakel is, by elke vrou wat deel is van ons gemeente. En wil ek graag vanoggend moederskap in sy volle spektrum aan die orde stel. En wil ek graag met elke vrou praat, om ook op hierdie wyse vir jou te sê dat jy 'n pragtige, geseënde, besonderse vrou is. En daarom vanoggend 'n woord gerig aan elke vrou in die omstandighede en die situasie waarin jy ook vanoggend sit as vrou. Vir jou wat die afgelope jaar vir die eerste keer 'n moeder geword het, wil ons vanoggend saam met jou die vreugde van moederskap vier. Vir jou wat die afgelope jaar 'n kind verloor het, wil ons vanoggend saam mee treur en bid vir die troos van die Here God. En vir jou as vrou wat elke oggend moeg opstaan van 'n slapelose nag met 'n baba en eers in die dag 'n voetspoor van babakos op jou klere vind, wil ons vanoggend sê ons respekteer en ons waardeer jou. Vir jou wat die afgelope tyd deur 'n miskraam moes gaan, by 'n onsuksesvolle aanneming betrokke was of 'n wegloop kind situasie moes hanteer, wil ons vanoggend saam met jou treur en bid vir heling van daardie omstandigheid. Vir jou wat worstel met die realiteit van kinderloosheid en smag na 'n klein ding, wil ons vanoggend sê, mag die Here jou moederskoot aanraak, soos dit binne sy wil is vir jou. Vir jou wat jou kinders alleen moet grootmaak, wat die rede hiervoor ook al mag wees, mag jy die troue sorg, voorsiening en krag van God ondervind, en wil ons sê, ons eer jou vroue moed. Vir jou wat 'n aanneem mamma is, 'n mentor mamma, 'n geestelike mamma, wil ons vanoggend sê, ons het jou nodig. Vir jou wat warm en nabye verhoudings met jou kinders het, wil ons vanoggend saam met jou dankbaar staan. Vir jou wat 'n teleurstelling het, met hartseer sit en afstand met 'n kind ondervind, wil ons vanoggend sê, ons wil jou hartseer saam met jou dra. Vir jou wat vanoggend hier sit en 'n ma die afgelope jaar verloor het, wil ons sê, ons treur saam met jou en bid vir die troos van die Here God. En vir jou wat dalk met seer sit, wat kom van 'n moeder, pyn wat jy dalk met jou saamdra, wat 'n moeder in jou lewe veroorsaak het, wil ons God se troos en heling vanoggend vir jou toebid. Vir jou wat deur 'n motorlisensie, skooltoetse en al die toetse wat moederskap vir jou en van jou vereis en vra, wil ons vanoggend vir jou sê, dankie vir elke opoffering gemaak. Vir jou wat vanoggend alleen lopend is en die verwagting koester om te trou en kinders groot te maak, wil ons vanoggend sê, mag die lewe se draaie vir jou hierdie verwagting bewaarheid, soos dit ook binne God se wil vir jou is. Vir jou wat stiefkinders grootmaak en versorg, wil ons vanoggend dankie sê en krag toebid vir hierdie komplekse pad. Vir jou wat vanoggend die versigtiging het na die liefde van kleinkinders, maar die prentjie lyk dalk vanoggend anders, wil ons vanoggend saam treur in die troos van die Here God toebid. Vir jou wat aan die einde van hierdie jaar 'n leenes by die huis gaan hê met 'n kind wat die huis verlaat, wil ons vanoggend saam dankie sê vir die opvoeding gedoen, maar ook 'n traan van verlange pik. Vir jou wat swanger is en 'n verwagting koester van nuwe lewe, mag al jou drome en verwagtinge bewaarheid word. Vir elke vrou vanoggend hier in ons midde, ook so aanlyn ingeskakel, ongeag wat en hoe jou omstandighede ook vanoggend daar uitsien, wil ons sê, jy is kosbaar vir die Here God. Dankie vir jou lewe as mens. Dankie vir jou lewe as vrou en ook hoe jy diegene in jou lewens en invloedsfeer ook seën. Jy is 'n besonderse, geseënde, pragtige vrou. En hiermee vier ons dan ook moederskap, vrou wees ook vanoggend hier binne in ons geloofsgemeenskap. Kom ons maak dit so vir 'n oomblik ons oë toe en ons sê vir die Here dankie vir die wonder van vroue, van moeders wat deel is van ons lewe. Hemelse Vader,
Here, baie dankie vir die voorreg om vanoggend ook op 'n spesiale dag op ons kalender, net vir 'n oomblik, by ons moeders en ons vroue te kan stil staan. Dankie vir hierdie baie spesiale mens wat U geskep het, wat deel is van ons lewe en Here, wat ook die wonder van liefde en die lewe met ons deel. En vanoggend wil ek elke vrou, soos wat hulle ingeskakel is in hierdie diens, wil ek kom seën. Dankie dat ons mag weet dat U hand op hulle lewe is, U hand in hulle lewe is, en dat U ook die een is wat vir hulle dra en versorg en troos en bedien met U genade. Wil U elkeen van hulle toevou onder U sorg en U genade en U seën. En kom ons ook in nederigheid om net vanoggend te sê, dankie vir elkeen se betekenisvolle verskil in ons lewe. Aan U die lof en die eer vir elkeen van hulle, in Jesus Christus se naam. Amen. Dit is 'n voorreg om vanoggend ook so by wyse van hierdie geleentheid dan ook so ietsie spesiaals vir ons mamas te doen. 'n Mamma, 'n liewe vrou, ek hoop dat daar ietsie spesiaal ook vandag so vanuit jou mense in jou lewe ook na jou kant toe sal kom. Liewe broer en suster, die COVID-pandemie het ons verhoudings onbeskryflik aangeraak en geïmpakteer. Die COVID-pandemie het 'n geweldige impak op verhoudings op verskeie vlakke van ons lewe en ons samelewing gehad. Die COVID-pandemie het geweldige eise aan ons verhoudings gestel en het selfs gelei tot die verlies van verhoudings, onder andere as gevolg van die sosiale distansiering wat ons moes handhaaf. En dit is een van die groot leemtes wat ons ook binne in ons gemeentewees die afgelope tyd geïdentifiseer het en dan ook tans beleef, dat ons verhoudinge, ons onderlinge gemeenskap wesenlik aangeraak en aangetas is. En in 'n sekere sin wil ek vanoggend sê, as ware in die intensiewe sorgeenheid is, in die ICU dan nou ook geleë is. Want daar is weinig oor van die geleenthede waar ons met mekaar so kosbaar in die verlede mee kon omgaan. Ek dink aan ons kosbare tee en koffie drink geleenthede na die eredienste wat die afgelope jaar en 'n half net nie plaasgevind het nie. Ons kleingroep byeenkomste wat as ware tot stilstand geruk het en daar werklik kleingroepe is wat in 'n jaar se tyd nog nooit weer bymekaar gekom het nie. Dink aan ons gemeenteete wat 'n heerlike samekoms en saamviering van ons gemeenskap hier in die gemeente is, wat net nie kan plaasvind vir 'n tweede agtereenvolgende jaar nie. Ek dink aan die sogenaamde aftertears by ons begrafnisse wat nie kan plaasvind nie. Binne in NG Grimbeek Park is daar 7 sleutelwaardes wat ons in ons bediening binne in ons lidmate se lewens wil vestig en wil ontwikkel en wil inbou. En so in hierdie 7 sleutelwaardes is ons tweede sleutelwaarde in hierdie gemeente, die sleutelwaarde wat sê dat ons wil ons lidmate help om betekenisvolle verhoudinge te ontwikkel en ook vanuit daardie betekenisvolle verhoudinge uit te leef na mekaar toe binne die gemeente, maar ook na buite in die gemeenskap in die wêreld waarvan ons deel is. En so in ons saam praat en saam dink oor hierdie realiteit van wat die COVID-pandemie gedoen het, het die gemeenteraad ook besluit om intensief die res van 2021 te fokus op verhoudinge, om die res van hierdie jaar te spandeer waar ons bietjie saamgesels rondom verhoudinge. En ons jaartema is ook hierdie jaar so gekies dat die tema in kontak spesifiek dan op verhoudinge wou fokus. En ons het alreeds hierdie jaar, veral in die eerste kwartaal, op jou persoonlike verhouding en ontmoeting met God gefokus. En ons gebedsreeks rondom die Onse Vader gebed wat ons saam gedoen het, en ook ons lydingstyd reeks rondom die kruis, waar ons so kosbaar gehoor het hoe God alles gedoen het om met jou en my in 'n vredesverhouding in en deur ons Here Jesus Christus te staan, om as kind van God, saam met God hier op aarde te lewe.
Maar ons het nodig, liewe broer en suster, om ook oor ons onderlinge verhoudinge te praat, oor wat in ons huwelike aan die gebeur is, ons ouer-kind verhoudings, om oor ons verhoudinge ook binne in die gemeente as broer en suster saam met mekaar te praat, oor die verhoudinge binne in hierdie geloofsgemeenskap, oor ons verhoudinge binne in ons gemeenskap waarvan ons deel is, en oor ons verhoudinge na die wêreld daar buite te gesels. En daarom wil ons graag hierdie jaar van geleenthede gebruik maak, soos wat dit na ons kant toe kom, en ons dit kan gebruik binne wat die grendelvlakke ook vir ons toelaat, om dan oor verhoudings verder te gesels. En daarom gaan ons eredienste hierdie jaar so inrig, om dan verder in ons eredienste oor verhoudings te praat. Ons wil graag so in die 3de kwartaal 'n huweliksverrykingsoggend aanbied, om net weer 'n vitamiene-inspuiting in jou en my liefde binne in ons huweliksverhoudings te bring. Ons gaan later die jaar ook DV in die 3de kwartaal beplan ons 'n groot G40 projek, om opnuut weer klein groepe as ware van begin af weer net te vestig binne in ons gemeente, sodat ons in ons verhoudings vorentoe die pad saam kan loop, ook binne klein groepe. Maar ons het dit ook goed gedink om hierdie jaar ons Pinkster, die Pinkster van 2021, 'n reeks oor verhoudinge te doen, waarin ons besonder na verhoudingsbeginsels wil kyk uit die lewe van die Here Jesus Christus, om te kyk na hoe het hy verhoudings hanteer, by hom te leer en daardie beginsels in ons lewe in te trek en in te bring. En daarom is vanoggend se boodskap 'n uitnodiging na jou. Hier so aan die vooraand van Pinkster 2021, om vir jou te kom sê, kom stap saam, kom praat saam, kom dink saam, kom werk saam, kom beywer jou opnuut weer, saam met ons vir verhoudings binne in die gemeente. Ek wil graag vanoggend saam met jou uit die woord uit lees, en ons gaan vir 'n oomblik stil staan by Markus 12, 'n baie bekende gedeelte wat ons so goed ken, en ek wil dit graag vanoggend so in 'n paar oomblikke 'n enkele gedagte vanoggend met jou deel. En ek wil lees daaruit Markus 12 vanaf vers 28 tot en met vers 31. Baie bekende woorde waar 'n skrifgeleerde vir Jesus die vraag gevra het, wat is die grootste gebod? Vers 28 van Markus 11. Een van die skrifgeleerdes het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand, en met al jou krag. En die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. En dit is wat ons skriflesing vanoggend is, en aan die hand van hierdie woorde, hierdie uitspraak van Jesus, wil ek dan graag vanoggend so 'n paar oomblikke saam met jou gesels. Liewe broer en suster, liewe vriend en vriendin, verhoudings is wonderlik, maar verhoudings is ook pynlik. En ons almal lewe in die drama wat hom afspeel tussen hierdie twee waarhede van wonder en pyn. Wanneer ek aan die pyn van verhoudings dink, dan kom daar letterlik honderde prentjies in my gedagtes op. Ons kan gewoon maar net dink aan wat die COVID-pandemie gedoen het, hoe hy sy kloue op verskillende maniere binne in ons verhoudings ingeslaan het. Ek dink aan 'n egpaar wat op die rand van egskeiding staan, wat nie een van die egpaar vennote wil hê nie, maar wat albei nou verkies. Dink aan ouers wat nie tot 'n kind kan deurdring nie, maak nie saak hoeveel tyd en geld en hartseer hulle uitstort nie. Ek dink aan 'n seun wie se pa met die wrede veragting van misbruik, mishandel. Dink aan 'n vriendin wie se ervaring van troubreuk so diepgaande is, dat sy nooit weer iemand wil vertrou nie. As ek aan die wonder van verhoudings dink, dan word ek net so oorweldig. Ek dink aan 'n huwelik waarvan niemand gedink het dat dit herstel kon word nie, maar dit het. Ek dink aan vriendskappe in 'n klein groep wat die teelaarde van lewe geword het. Ek dink aan 'n gesin van wie verwag is dat hulle uitmekaar sou spat toe daardie spanning van 'n langdurige siekte toeslaan. En tog bly hulle op die mees verrassende manier
by mekaar en mekaar dra en ondersteun. Hoe oorbrug ons die gaping oor verhoudings? Die gaping tussen aan die een kant die dinge waarop ons hoop en wat ons begeer binne in ons verhoudings. En aan die ander kant die werklikheid met wat met ons gebeur binne in ons verhoudings. Hoe oorbrug 'n mens hierdie gaping tussen die hoop en die werklikheid waarmee ons so dikwels in ons verhoudings staan? Want aan die een kant van die gaping is die werklikheid van mislukte huwelike, afwesige ouers, opstandige kinders, ontroue vriende en kerkgemeenskappe wat skinder en mekaar uit mekaar verskeur. Aan die ander kant van hierdie gaping moet ons die woorde van die Here Jesus in gedagte hou, waar hy gesê het, ek gee aan julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. Die woorde van Jesus in Johannes 13 vers 34. En as ons kyk na hoe groot hierdie gaping is tussen die werklikheid wat ons in ons verhoudings beleef en Jesus se woorde, dan kan ons maklik in depressie verval wat so diep soos die see is. Hoe is dit moontlik om ooit so 'n gaping te oorbrug? Nou ek en jy weet, liewe broer en suster, dat as jy in die moeilikheid is, het jy 'n kundige nodig. Dink maar net aan die kundige wat jy nodig het as jy skielik met jou opwasbak daar in die kombuis 'n probleem het. Dan roep jy die kundige wat ons noem 'n loodgieter in. As jou motor se radkas probleme gee, dan klop jy aan by 'n werktuigkundige. Wat van verhoudings? Wie is in verhoudings die kundige? Die wêreld se grootste kundige oor verhoudings is Jesus Christus. Jy kan maar net kyk hoe hy met mense oor die hele spektrum van menswees en die lewe, hoe hy met die mens omgegaan het. En jy sal sien dat Jesus was goed met verhoudings. Skares het na hom toe gestroom. Sy volgelinge was mal daaroor om naby hom te wees. En selfs sy vyande het vir hom 'n onbedoelde pluimpie gegee toe hulle gesê het, hy's 'n vriend van sondaars. Toe Jesus na hierdie wêreld toe gekom het, het hy duidelik aangetoon dat hy sowel die wonder as die pyn van verhoudings begryp. En hy het albei van hierdie fasette van verhoudings self ervaar. Maar hy het gekom om 'n nuwe verhouding met jou en my te begin. 'n Verhouding wat al jou verhoudings sal versterk en sal verander. Jesus het gekom om ons op 'n nuwe wyse te verbind aan God en aan mekaar. Om vir ons 'n nuwe wyse te wys hoe ons ook 'n pad saam met God en met mekaar en ander kan loop. En vanuit die wyse waarop Jesus oor verhoudings gepraat en opgetree het, kom daar gaandeweg in ons denke, in ons bestudering, in ons lees hieroor, beginsels oor verhoudings na vore. En dit is waaroor ons preekreeks in hierdie Pinkstertyd dan nou in besonder gaan. Oor verhoudings, doelgerigte liefde, waar ons in besonder na 6 beginsels wil kyk, wat uit die wyse van hoe Jesus met mense en in verhoudings gestaan het, wat uit sy lewe na vore kom. En ons maak nie daarmee aanspraak dat hierdie 'n volledige lys is van hoe verhoudings uitgeleef en die beginsels van verhoudings is nie. Maar dit is 6 allesomvattende waarhede wat maar weer en weer in Jesus se lewe, in sy verhoudinge en in sy onderrig oor verhoudings ter sprake gekom het. En op die skerm sal jy sien wat is die 6 verhoudingsbeginsels wat ons in die volgende paar byeenkomste wat ons mekaar so aanlyn gaan sien oor gaan praat. Ons gaan vanoggend begin met die eerste verhoudingsbeginsel, die mees fundamentele verhoudingsbeginsel wat daar is wat Jesus vir ons kom leer het, naamlik niks is belangriker as verhoudings nie. Ons gaan in 'n volgende keer gaan ons saam praat oor om lief te hê soos Jesus liefhet. Ons gaan op 'n stadium moet praat om te kommunikeer met die hart soos wat Jesus dit gedoen het. Ons weet ook dat Jesus vir ons gesê het, soos jy oordeel, sal jy geoordeel word. Die wat dien is die belangrikste, het hy by geleentheid vir ons geleer waar ons binne in ons verhouding staan. En dan het hy vir ons hierdie kosbare goue reël vir verhoudings gegee om te sê, behandel ander soos jy behandel wil word. En ons gaan oor hierdie 6 beginsels, gaan ons so in ons Pinkstertyd 'n bietjie saamgesels. Vanoggend
wil ek stil staan in hierdie boodskap as 'n inleidende, uitnodigende boodskap, om vir jou net die mees fundamentele verhoudingsbeginsel uit te wys wat Jesus vir ons kom leer het, naamlik dit. Niks is belangriker as verhoudings nie. Niks is belangriker as verhoudings nie. In my eie lewe, wanneer ek dit hoor, dan dink ek maar telkens terug aan 'n voorbeeld wat een van my professors op universiteit gebruik het, om vir ons toe ons bietjie oor verhoudings gepraat het, vir ons die belangrikheid van ons verhoudings te wys, en ook te sê, maar toets 'n bietjie hoe jy dink oor verhoudings, met die mense met wie jy in verhoudings staan. En ek dink ek het hierdie voorbeeld al gebruik in die gemeente, maar ek wil hom vanoggend weer gebruik. Hy het vir ons daardie oggend in die klas gesê, hy sê, verbeel jou, jy saam met 'n vriend van jou in 'n rubber reddingsbootjie. Julle roei na 'n eiland toe. Maar soos wat julle roei, kom julle agter dat hierdie rubber reddingsboot van julle het 'n lek. Hy's besig om water te lek. Hy gaan sink. Gelukkig kan julle darm al die land daar in die verte sien. In hierdie bootjie waarin jy en jou vriend is, het julle ook 'n paar goedjies wat ekstra is in hierdie bootjie. Julle het onder andere 'n pakkie noodsyne wat daar is. Julle het ook 'n week se voorraad van ingelegde kos, en daar is ook 'n kan van 20 liter vars water in daardie boot saam met julle. Maar nou is daar 'n keuse wat jy moet uitoefen. Jy moet 'n keuse uitoefen om iets wat saam met jou in daardie lekkende boot is, oorboord te gooi, sodat jy lewend die eiland kan haal. Nou's die vraag, wat gaan jy oorboord gooi in daardie boot wat saam met jou is, om lewend die eiland te kan haal? Nou ek moet erken, toe hy nou vir ons daardie dag, hierdie voorbeeld gee, het ek onmiddellik in my kop gedink, ek gaan my vriend oorboord gooi, want hy kan daarom al die land sien, en ek weet my vriend kan lekker swem, en dan het ons daarom die noodsyne en kos en water tot ons beskikking. En jy dink dalk vanoggend dat dit nou 'n baie snaakse antwoord is, en ons sou dalk vanoggend baie vroom kon sit en sê, maar ek sou nooit aan so iets gedink het. Maar weet jy, hierdie dwaase gedagte wat in my binneste opgekom het, was juis wat die professor wou gebruik, om vir ons uit te wys hoe maklik dit is om groter waarde aan dinge as aan mense te heg. En wie van ons het nog nie met daardie gevoel en met hierdie ervaring geworstel nie? Ons almal sit daagliks met keuses wat ons moet maak. En hierdie keuses bepaal en raak die prioriteite in ons lewe. As ons genoeg tyd gehad het om alles te doen, kon alles in die lewe 'n prioriteit gewees het. Maar ons het nie genoeg tyd om alles te doen nie. Ons kan nie elke goeie ding doen wat ons graag wil doen nie. Toe Jesus oor prioriteite gepraat het, kon hy hom nie self duideliker uitgedruk het nie. Hy het ons geleer dat die grootste waarde aan verhoudings geheg moet word. En gelukkig het hy ook vir ons gedemonstreer, nie net dat ons die grootste waarde aan ons verhoudings moet heg nie, maar hy het ook vir ons gedemonstreer hoe om die grootste waarde aan ons verhoudings toe te ken, uit sy hantering van mense. En dis wat ons saam gaan oordink in hierdie Pinkstertyd. Kyk ons na 'n skrifgedeelte uit Markus 12, daarvan in vers 28 tot 31, is dit opmerklik dat baie mense daarvan gehou het om vir Jesus vrae te stel. Ons sien telkens in die evangelies dat die skares het vir Jesus eintlik onder druk geplaas met vrae. Selfs sy eie disippels het hom dikwels eenkant toe geroep en gepeper met vrae. En mense wat nie met hom saamgestem het nie, het probeer om vir Jesus met vrae vas te trek. En in hierdie beskrywing, as ons net so 'n bietjie kyk na die hoofstuk Markus 12, dan lyk dit asof dit weer een van daardie dae is waarin Jesus gepeper word met vrae. Want die vrae reën vinnig en dikwels verneig op hom af op hierdie dag. Een groep vra 'n vraag oor die betaling van belasting. 'n Ander groep trek weer los met 'n reeks van vrae oor die opstanding en die huwelik. En Jesus se antwoord is telkens briljant, op die punt af, soos altyd. En skielik is daar 'n vraag van een van die predikante van destyds. Watter een van al die gebooie is die belangrikste? Watter een van al die gebooie is die belangrikste? En dan antwoord Jesus hierdie vraag.
En in Jesus se antwoord kry ons die heel belangrikste verklaring oor verhoudings wat jy ooit sal hoor. Terwyl Jesus praat, laat hy geen twyfel oor die waarde wat hy aan verhoudings heg nie. Hy beantwoord hierdie vraag en hy sê die heel belangrikste is die volgende: jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En die tweede is die volgende: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jesus se eenvoudige en duidelike antwoord op hierdie vraag van die skrifgeleerde het die vermoë om mense asem weg te slaan. Want wanneer hy hierdie twee gebooie kies as die heel belangrikste van al die Ou Testamentiese gebooie, vertel Jesus vir ons hoeveel waarde hy aan verhoudings heg. Hy heg waarde aan ons verhouding met God. En hy heg waarde aan ons verhouding met mekaar en ander. Die fundamentele beginsel in Jesus se onderrig oor verhoudings is baie eenvoudig. Niks is belangriker as verhoudings nie. Van die begin af tot die einde van tyd is niks belangriker as verhoudings nie. In die begin het God die mens vir jou en vir my vir verhoudings geskep. Hy het ons gemaak om in 'n verhouding met hom en met ander te staan. En as ek en jy nie goed vaar in verhoudings nie, dan mis jy die belangrikste rede waarom God jou hier op aarde geplaas het. En ek en jy het dikwels baie vrae oor die wil van God. Ons stoei partykeer om spesifiek te kan sê, maar dit is die wil van God. Een ding wat ek egter spesifiek en helder weet van God se wil is dit. Dis God se wil dat hy in 'n verhouding met jou en my in en deur Jesus Christus wil staan. En dat hy hierdie verhouding waarin ons staan met die Here Jesus Christus wil gebruik om ons ander verhoudings met mekaar en ander te impakteer. Aan die einde van tyd is ook niks belangriker as verhoudings nie. Niks sal langer duur as verhoudings nie. Jou verhouding met God en jou verhouding met ander, in besonder met jou medebroer en suster in Jesus Christus, sal tot in alle ewigheid voortduur. Jesus het baie goed geweet toe hy hierdie aarde bewandel het, dat die wisseling tussen die wonder en die pyn van verhoudings vir jou en vir my ook kan verlei om verhoudings op ons prioriteitslysie in hierdie lewe af te skuif. Wie het dit nou nodig? Vra ons so dikwels vir mekaar as ons met seer en pyn in ons verhoudings te doen het. En ons verskraal die lewe deur besig te wees met eenvoudige tydverdrywe en take en vermaaklikhede. Maar dit is nie die antwoord nie. As ek probeer om iets wat in werklikheid die heel belangrikste is, minder belangrik te maak, dan veroorsaak dit net meer verwarring en dikwels pyn in ons lewe. 'n Lewe sonder verhoudings mag dalk baie eenvoudiger lyk en wees, maar dit is ook 'n leë lewe. In Jesus se antwoord hier in Markus 12 word vir ons ook 'n gevaar uitgewys wat baie subtiel in ons lewens en in besonder in ons verhoudings kan insluit. En dit is naamlik die aanloklikheid van minder belangrike dinge wat ons dikwels bo ons verhoudings stel. En dit is wat Jesus vir ons hier kom uitwys, waar hy vir ons sê, heg die grootste waarde aan verhoudings. Nie aan Facebook of TikTok of Instagram of sosiale media of aan die series of aan Sewende Laan of aan die stokperdjie. Wanneer jy in die teenwoordigheid van jou medemens en in besonder jou huisgenote en jou geliefdes is nie. Heg die grootste waarde aan verhoudings. Heg die grootste waarde nie aan jou werk nie, maar aan verhoudings. Eerstens met God en dan met ander. Heg die grootste waarde aan verhoudings, nie aan geld nie, maar aan verhoudings. Eerstens met God en dan met ander. Heg die grootste waarde aan verhoudings, nie aan dinge nie, maar aan verhoudings. Eerstens met God en dan met ander. Die pad na die volste moontlike lewe
En die pad na die grootste moontlike vreugde in hierdie lewe word gevind in die prioriteit wat Jesus ons geleer het om bo aan die lysie van te plaas van al ons lysies. En dit is heg die grootste waarde aan verhoudings. Heg die grootste waarde aan verhoudings. Liewe broer en suster, ek wil sluit. Ek wil jou uitnooi om in hierdie komende Pinkstertyd opnuut saam met ons te kom dink en saam met ons te kom praat oor verhoudings. En mag hierdie Pinkstertyd 'n tyd wees waarin die Heilige Gees opnuut weer vir ons kom wys hoe kosbaar die verhoudings is waarin ek en jy hier op aarde staan. Mag die Heilige Gees vir ons in hierdie tyd kom wys hoe dankbaar ons oor hierdie verhoudings behoort te wees en hoe versigtig ons met hulle, met wie ons in verhouding staan, ook in hierdie lewe moet omgaan. Mag hierdie Pinkstertyd 'n tyd wees waarin die Heilige Gees vir ons opnuut weer kom leer om ons verhoudings te waardeer, om ons verhoudings te beskerm en hoe om in te bou in ons verhoudings na die voorbeeld van Jesus Christus. Vanoggend het ek 'n baie eenvoudige boodskap, 'n enkele gedagte wat ek net in jou midde plaas. En dit is dit: heg die grootste waarde aan verhoudings. Eerstens met God en dan met ander. In hierdie Pinkstertyd, liewe broer en suster, gaan ek ook ons boodskappe so inrig dat ek telkens ook gaan afsluit met 'n vraag of twee om vir jou en vir my net so 'n bietjie na introspeksie te bring, om vir ons net so 'n paar oomblikke te laat stil staan, om net 'n bietjie na ons lewe en in besonder na ons verhoudings te kyk. Vanoggend het ek twee vragies saamgebring en aan die hand van hierdie tema wat ons sopas oor gepraat het, wil ek dit in jou midde lê. En gaan maak moeite, gaan sit eers iewers eenkant en gaan dink 'n bietjie hieroor, gaan drink 'n koppie koffie so op jou eie en dink 'n bietjie oor jou verhoudings. Die twee vrae wat ek vanoggend in jou midde wil laat is dit: heg jy die grootste waarde aan verhoudings? Heg jy die grootste waarde aan verhoudings? Of is daar iets of iemand anders wat dalk in jou lewe is, wat maak dat verhoudings nie vir jou 'n prioriteit is en die grootste waarde nie? Die tweede vragie is: en wat kan jy vanoggend besluit om die mense in die verskillende verhoudings saam met wie jy in hierdie lewe leef en in verhouding staan, wat kan jy vanoggend besluit om aan daardie mense te wys dat jy heg die grootste waarde aan verhoudings? Gaan dink 'n bietjie. Miskien is daar 'n ernstige besluit wat jy moet neem om vir mense regtig te wys dat jy is vir my belangrik. Here, u in u verhouding met my is vir my die belangrikste in my lewe. Gaan maak moeite en gaan oordink so 'n bietjie hierdie twee vrae. Ek wil vanoggend vir jou bid en ons gaan so ook afsluit vanoggend. En ek wil vanoggend saam met jou bid wat in verhouding sit en jy dink vanoggend aan jou verhoudings met groot vreugde en met groot dankbaarheid. Ek wil vanoggend saam met jou daaroor bid. Maar ek wil ook vanoggend bid saam met jou wat dalk vanoggend in 'n verhouding sit of in 'n verhouding staan en daar's diep versigtings, daar's diep behoeftes wat onaangespreek binne in hierdie verhoudings lê. Ek wil ook saam met jou vanoggend bid. En dan is dit so dat daar ook van ons is wat vanoggend na hierdie boodskap kyk wat in verhoudings sit waarin daar pyn en seer en kneus is. Ek wil vanoggend ook saam met jou bid vir heling en herstel van daardie verhoudings. En kom ons gaan saam so in die teenwoordigheid van die Here in en ons soek saam sy aangesig rondom ons verhoudings. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons die voorreg het om vanoggend met U te kan praat, te kan weet dat ons in 'n vader-kind verhouding met U staan, dat U ons Vader is in en deur ons Here Jesus Christus, en dat U die een is wat die inisiatief geneem het om ook hierdie verhouding tussen ons tot stand te bring. En dankie Here Jesus vir die vrede wat U kom bewerk het met U sterwe en opstanding, sodat ons kinders van God ook vanoggend so by mekaar kan wees. Vader, maar U het ons ook geskep as mens om in verhouding te staan met onsself, met ander, met die skepping, met die wêreld rondom ons. En in besonder vanoggend, Here, wil ons kyk na die mense
waarin U vir ons toelaat met wie ons in verhouding mag staan. Dankie dat ons ver oggend vir mekaar kan bid. Dankie dat ons ver oggend vir ons verhoudings kan bid. En ons weet, Here, daar is van ons wat ver oggend met groot dankbaarheid en vreugde kan kyk rondom ons na die verhoudings waarin ons staan, en is dit vir ons so kosbaar om daardie geliefdes in ons midde te hê. Here, maar ons weet ook daar is ook baie keer in ons verhoudings ook diep behoeftes, dinge waarna ons so smag, wat aangespreek moet word binne in daardie verhoudings, wat binne in daardie verhouding moet gebeur. En saam met hulle wat ver oggend daardie smagtinge behoefte het, Here, wil ek ook ver oggend bid. En vra, Here, dat U daardie verhouding ook sal rig en sal gebruik en so sal seën, Here, dat ons diepste versigtinge en behoeftes ook vanuit daardie verhouding aangespreek sal word. Maar Here, ons weet dat ons ook in 'n wêreld leef van die harde realiteite van stikkende, seer, pynlike verhoudings. En wil ek ook ver oggend saam met elkeen van hulle wat saam met ons ingeskakel is, ook ver oggend bid. En vra vir daardie krag en heling, troos en hoop, Here, om in en vanuit daardie verhoudings ook te lewe. En Here, ek bid dat U vir ons ook wysheid sal gee, hoe om in daardie verhoudings te staan en op te tree. En Here, soms ook die harde, moeilike besluite te neem, wat die beste vir daardie verhoudings gaan wees. Here, ons wil hierdie Pinkstertyd ingaan in afhanklikheid van U, en ons wil vra, o Gees van God, kom werk in ons harte, kom werk in ons lewens, kom werk in ons verhoudinge, kom werk in ons verhoudinge ook binne die gemeente, Here, dat ons opnuut weer die wonder van verhouding sal omhels, mekaar waardeer, sodat U ook daarin en daardeur verheerlik kan word. Dankie vir hierdie week wat voorlê, ons stel onsself afhanklik van U. Dankie dat U reeds daar is. Gebruik vir ons, seën vir ons, en dankie dat ons dit kan bid in Jesus Christus se naam. Amen. Liewe broer en suster, ek nooi vir jou uit om in hierdie Pinkstertyd van 2021 die pad saam met ons te loop, rondom verhoudings, doelgerigte liefde na hulle wat die Here vir ons gegee het, en met wie ons in verhouding staan. Dis my gebed dat jy in hierdie week die seën van die Here sal beleef en ervaar. Dat jy sal weet dat Jesus Christus se genade is vir jou genoeg. Dat God se liefde vir jou geen einde ken nie. En dat jy sy teenwoordigheid sal beleef en ervaar deur die Heilige Gees wat in en by en met jou is. Mag jy 'n geseënde week beleef en ervaar. Amen.